Hallo, mijn naam is Wesley van Heerde van de George Harold. En ik zit samen met Thelma hier zo. Zij is deel van die groep van Giovanni en Thelma. Ze is een zangpaar van George. En ze zang al etelijke jaren. Ja, voor eeuwig hier zo. Maar die wonderlijke ding is, Thelma heeft nu voor 9 jaar gestudeerd. En zij is eindelijk een advocaat nu. So, wauw. Thelma, dat is fantastisch. Zeg dit voor mij. Ik moet net sê, ons sit hier in Root Café op die oomlik. Beste coffee shop. Yes. En ek wil net gaan by jou hoor, waar het jy tyd gekry in al hierdie tyd wat jy nou gesing het, om advokaat te word? Dit was 'n lang pad. Ek het begin swat in 2004, ek dink. Dit was my eerste inskrywing gewees, tot nou besluit het, dis die pad en die route wat ek wil volg. En ek het, nou begin ek my ouderdom weg. Dink nou net. Ek het in my matriekjaar, wou ek die jaar daarna gaan swat het by Noordwes Universiteit. Ek was eindelijk half ingeskryf en dit was nou die plan gewees. Maar toe vat die musiek oor en ons begin dit toe voltyds doen en dit was iets wat ons beplan het nie. So ja, ek het 2004 geregistreer en ek moes dit maar so tussen toer en tussen optredes moes ek dit doen en beteken moes ek my eksamens uitstel. En dis hoekom het so lang gevat het. Ek kon seker in korter tyd klaar gemaak het, maar dan moes ek my ander droom opgee. Ja. Ek was nie bereid om dit te doen nie. So ja, dit het lang gevat, maar ek slaap. Okay, nee, ek is fantasties. Luister, sê net gou vir my. Julle gaan nou volgende maand, as ek het reg het, of November maand, gaan julle nou weer Indië. Nou gaan julle weer daar optree. Vertel vir my 'n bietjie, hoe is dit in Indië? Ek meen, ons weet julle sing daar. Ja. Maar India is amazing en ek sal regtig enig iemand aanraai om die land te besoek. Die mense het warm, oop, ontvanklike harte. Hulle gaan uit hulle pad uit om vir jou alles te doen. Jou so gemakkelijk te maak. Dit is regtig royalty daar. Dit is regtig. En ons het die eerste keer dat ons gegaan het ons na Goa toe gegaan. Goa is soos, ek sê al, dit is die Vegas van India. Dit is die, hulle noem het ook the Golden State. So dit is tropies, palmbome, strande, wit strande. Dit is soos om in Mauritius te wees, sekere dele van Goa. So ja, daar het ons een vol program. Ons sing 6 dae week, 6 aande week. Ons het elke aand een vertoning op 'n ander plek. En ons moet baie vinnig aanpas by verskillende style. So op 'n tyd aande doen ons 'n bietjie van klavier, jazz, blues, daai tipe van goedjies by die klavier. En aan ander aande is ons om 'n vuur. Dit is nogal iets wat hulle nie daar ken nie. En dan om 'n vuur uit en dan is die klanksysteem daar. En dan vat ons sommer mense stuur vir ons versoeke in en ons sing sommer enige ding. Partykeer keer dan kry jy versoek en ek jy, maar kyk nog nooit hierdie song gehoor nie. En dan sê vir die persoon, ek moet nie waar in die morgen gaan ek om vir jou sing. En dan sit jy die hele dag in jou leerlinge gevindig daar. So jy gaan oefen het? Ja, en partykeer keer het jy nie eers die trek nie, dan moet jy ons koop van... Google jy of? Ja, ek het hom nog nooit gehoor nie. En dan partykeer aan, dan sal ek sê, ek kan nie vanaand nie, maar morgen. Maar ek beloof altyd vir die mense, as ek hoor hoe lang is hulle daar, en dan maak ons moeite, en die mense waardeer het. Ons gehoor is baie internationaal, dit is nie net Indiër nie. Lange van die seisoen, begin van die seisoen en einde van die seisoen kry ons groot Indiër groepe, en dis die lekkerste mense om vir te sing. Hulle is mal oor die 80's muziek, hulle hou van Frank Sinatra, Neil Diamond, Tina Turner, die groot songs, en ons love it. Dit is rarig. Dit is een ander type van ondervinding in Suid-Afrikaanse mense, maar dit is rarig voor amazing. Ek wil nou nie my ouderdom weggeen nie, maar ek hou van die uit die muziek. Ek ook. Ek denk dit was goeie muziek gewees daai tyd. Sê dan vir my, gaan jy nou jou sangloopbaan moet opgee nou dat jy advokaat is? Of gaan jy nog tussenin? Ek dink die oorseese ding is vir my nou eers klaar. Ek wil nie... Ek is ook bang om te sê nooit weer nie, want nooit is een baie lang tyd. Maar ek dink die oorseese kontrakwerk, die 4 maande, 5 maande of 6 maande uit die land, dit is nou vir eers klaar. Ek wil graag, ek is iemand as ek iets begin, dan maak ek het klaar. En ek sal baie sleg voel om te begin met die kliënt in een regsgeding is nie een ding wat binnen weer klaar is nie. Dit vat tyd. So ek sal nooit daai commitment vat, exactly. Commitment maak met iemand en dan net sê, hoor jy, okay, ek gaan een bietjie sing vir 'n paar maande nie. So, ek dink daai is vir eers deel vir my, nou eers verby, maar ek sal nooit op hy sing nie. En ons het nog goed wat ons doen in Suid-Afrika en ons sing nog steeds hier. Toer ook dalk nie weer permanent op die pad nie, maar ek weet nie dat die hof op is op 'n naweek nie, so ek dink ek is okay. En net gaan vinnig, miskien nog een CD? CD? In die
in die pipeline. Ons het nou ons eie studio by die huis. So, baie lekker is. So nou, in ons aftijd, as ons aftijd het, wat baie min is, dan spandeer ons het in die studio. So, in plaas van, en ek voel amper dis want die toekomst beweeg, in plaas van om een vol lengte album uit te gee, gaan ons singles uitsit. En mense kan het online koop, download, mekaar stuur, still anyway doen. Ja. En ja, dit is ons voorin toe, ons plan voorin toe. Javonse Nietzsche is onlangs uitgebring, Crazy Stupid Love. En ons is baie, baie excited over die song. Hy doen goed in Amerika op die omlik. Ja, so ons is baie excited oor hom. En ons sal nou, dit is ons voorin toe plan is om dit te doen. En Javon, waarmee hou hy homself op die oomblik besig? Die studio, Jan, en dan hy is een groot entrepreneur. Hy soek altijd een geleentheid en een bezigheidsgeleentheid. So, hy het die noodopleidingsbezigheid, ER24 training, en dan het hy ook een printing en signage bezigheid in Tembeko. En hulle doen naamborde en allerhande type goeders. So, hy doen dit. Hy leiding moeilijkheid uit, dis die bezigheid. Hoe ontspan julle? Wat? Dis nou as daar tyd is, klink het vir my wanneer... Maar as jy nou tyd het, wat geniet jy om te doen om te ontspan? Ek moet sê, ek wil graag sê ons gaan stap in die berg en die dinge, want ons doen dit. Maar oordat ek persoonlik vir soveel jare in my aftyd geswap het en voor my boeken gesit het, is het so moeilik om af te skakel. En om te sê, ok, ek gaan nou een half uur of een uur vat vir myself en ek gaan nou iets gaan doen. So dit is iets wat ons onszelf moet doen om te doen. En hy is dieselfde. Maar... ek is lief daarvoor om met die honde te gaan stap in die berg. Ons het die mooiste routes. Sommar daar met die draai van ons huis in die berg. Die mense moet net die brug terugsit, dat het makkelijker is om daar te kom. Ons is baie bevoorig in hierdie aarde en sy top. Ek geniet het om hierdie routes te draf voor. Ja, ek is nie so fiksie, maar ons gaan daarby uitkom. Maak jy saak hierdie? Maar ja, ons natuurlijk het ons mooie strande, so ons hou daarvan. En ek het een beautiful hond en ek sien om min, so ek hou daarvan om het om tyd te spandeer. En om te vat na plekjes toe. So dit is my ontspanning. Thelma, ek wil net weet, is daar enige toekomstplanne misschien vir ek? Om een mama te word of enig iets? As dat tyd is? Ja, ek denk nie dat iemand wat gaan sê, dis nie in hulle planne nie, want ek denk dan sal enige vrou van my ouderdom, daar waar jy ook, en enige paarkie. En ons is al 17 jaar saam, ek en Javon. Ek is nie so oud nie, ek was baie jong toe ons begin uitgaan het. En ons is al 11 jaar getrouwd. So ja, ek denk al is. Ek denk net ons leven tot en met nou was so bezig. En dit gaan nooit stiller af. En jy is een beroepsvrou? Ja, en ek hou ervan om dinge aan te vat wat vir ander onmoontlik lyk. Soos toen sê, George Heritage Feest gereeld in 6 weke. Dit is massive. En dit is ons persoonlikheid. Ons hou ons self bezig. So, natuurlijk is die planne daar, maar ek geloof ek dat dinge gebeur wanneer het moet. En die Here weet altyd beter. So ek vertrou dat sy besluit om dit reg sal wees. En ons wacht vir dit. Ja. Wat hou, maar ek wil vir jou baie dankie dat jy tyd gemaakt het om gauw met ons by die George Harold te gesels. Ja. Baie dankie daarvoor en alle sterkte met jou toekomstplanne. Vraag, baie dankie, dit is een groot voorreg en dankie, ek moet dit net insit. Baie dankie vir julle ondersteuning. Okay. Ons loopbaan is al lang aan die gang en George Harold is nog altyd achter ons gewees. Ons waardeer het. Ons waardeer erg julle ondersteuning in ons loopbaan ook. Okay, maar baie dankie. Waardeer.